As hy loof die naam van die Here. Voorreg vanmôre. Ek groet die elkeen, ons groet ook vanmôre hulle wat saam met ons op die lig is, van waar af hulle ook al inskakel. Baie baie dankie dat ons vanmôre hier saam met u kan wees. Loof die Here. Halleluja. Nou, ek wil vanmôre vir die versekering gee dat God skryf mense nooit af nie. Baie keer dink ons kyk na baie keer na situasie, ons dink, Here, hoekom en waarom? Ons vra baie keer, Here, hoekom en waarom? As jy dit nog nooit gevra het, nie, ek het dit al baie in my lewe gevra. Baie, dan sê ek, Here, ek verstaan nie. Hoekom en waarom? Wat is die rede dat dit of dat gebeur? Wat is die rede dat het my tref? As jy dit nog nooit gevra het, nie, ek het dit baie gevra in my lewe. En dit is eintlik waar ons ook ons antwoord kry, nie, is wanneer ons met die Here praat. Nou wat vir my wonderlik is, is dat God skryf mense nooit af. Kyk, ons skryf mense baie vinnig af. Is dit nie so nie? Maar God skryf mense nooit af nie. Kyk, as ons omstandighede verander, verander ons liefde ook. As ons omstandighede verander en ons kyk daarna, dan sê ons dat ek het jou nie meer lief nie. Daar is 'n gesegde wat hulle sê, as geld by die agterdeur uitstap, dan stap liefde by die voordeur uit. Hy stap nie in nie. Hy stap ook uit. Maar dank God vanmôre, hy is nie verbind aan geld nie. God is nie verbind aan die ekonomie van hierdie wêreld nie. God is nie verbind aan die omstandighede nie. God is nie verbind aan enige iets in die wêreld behalwe mense. Want dit is waarvoor Jesus Christus aan die kruishout van Golgotha gesterf het. Dit is waarvoor hy met sy lewe betaal het. Dit is waarvoor sy bloed gevloei het, omdat hy mense lief het, onvoorwaardelik lief het. Net wil jy moet dit altyd onthou, jy moet dit nooit in jou lewe vergeet nie. Dit maak jy vanmôre saak, waardeur jy gaan nie. Dit maak jy vanmôre saak, wat die omstandighede is nie. God bly getrou in alles. Die vraag is, kan ons getrou bly? Hy is getrou, hy sal nooit verander nie. Die vraag is, kan ons getrou bly aan sy woord? En dit is wat ons sal deerdra in hierdie lewe. Net wil hy om jy dit vir die res van jou lewe onthou, en die oog op lig vanmôre, saam met ons kykers wat inskakel, God sal jou nooit los nie, nooit nie. Dis ons wat sy hand los, maar hy los ons hande nooit nie. Hy hou ons altyd vas, hy dra ons. En ek wil vanmôre hê, jy moet dit verstaan, en ek wil hê dit moet in jou gees insink vanmôre. Dalk is jy vanmôre net iemand wat hier verby loop, of dalk is daar vanmôre net iemand wat binne sy huis sit en hy wil nie uitkom vanmôre nie. Weet jy wat? God het jou onvoorwaardelik lief. Ons stel voorwaardes in die lewe. Ek sê jou lief hê, mits jy vir my A, B, C, D doen. En as jy dit nie doen nie, dan het ek jou nie meer lief nie. God sê nee. Ek het jou altyd lief, ek sal jou nooit begewe of jou nooit verlaat nie. Amen, loof die naam van die Here. Selfs vir mense, baie keer, ons werk met enige mense. Ek sê, dis van die reisters, tot, jy kan dit doen wat jy wil. Baie keer is die boemelaars wat by ons kom. En weet jy wat, hulle sal sit. Daar nou een dag toe stop daar iemand en hy vraag my, wat preek jy 10 uur op 'n sonoggend? Ek sê vir juist vir jou wat nie 'n plek van aanbidding het nie. En hy sê vir my, Jesus, weet jy wat, ek het nou sy voete onder hom uitgesaag. En dit is waaroor dit gaan, ons bring die evangelie na mense toe. Ons vat soos Jesus het die evangelie, Jesus het die kerk na die mense toe gebring. En dit is wat ons doen, dis ons hart, dis ons passie, dis die opdrag wat die Here ons gegee het. Nou ek wil vanmôre met u deel uit Johannes 5. En hier is een baie bekende gedeelte vir baie mense. Maar daar is iets vanmôre wat die Heer op my hart geleid, wat hy vanmôre net wil deel met die elkeen. Hy sê die geneesing van die siek man in Bethesda. Hierna was daar een fees van die Jode. En Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar is in Jerusalem by die skaapspoort een bad met 5 pilaargange wat in Hebreeus Bethesda genoem word. Daar het 'n groot menigte siekes gelê. Nou ek wil vanmôre hê moet verstaan, daai siekes wat daar gelê het omstandighede gehad, maar hulle moes altyd deur op mense vertrou.
anders kon hulle niks doen nie. Elkeen wat daar gelê het, het 'n omstandigheid gehad. Elkeen wat daar gelê het, het 'n behoefte gehad. En hy sê daarso, dit was blindes, dit was krepeles, dit was lammes. En hulle het gewag op die roering van die water. Net wat vanmôre vir u sê, geliefde, dat ons hoef nie meer te wag op die roering van die water nie, want Jesus Christus het alles kom vervang. Vanmôre al wat ons hoef te doen is, ons hoef uitreik na hom toe. Mense sê baie keer ons moet wag. Nee, jy hoef nie vanmôre te wag nie. God sê vanmôre, kom net soos wat jy is. Baie keer sê ons nee, ons moet eers dit, ons moet eers dat, ons moet eers die. Here, ek wil nog eers so gemaak of so gemaak. God sê vanmôre, kom net soos wat jy is. En dit is wat vanmôre belangrik is. Kom net soos wat jy is. Hy sê wat die engel het op bepaalde tye in die bad neergedaal en die water geroer. En hier kom die kern waarop vanmôre met jy wil praat. Hy sê en die wat eerste ingaan na die roering van die water het gesond geword aan watter siekte hy ook al gelei het. Nou het hy vanmôre geweet. Daar is baie mense vanmôre wat nie 'n fisiese omstandigheid het nie, maar daar is baie mense vanmôre wat 'n geestelike omstandigheid het. Daar is baie mense vanmôre wat geestelik siek is. Daar is baie mense vanmôre wat hoop verloor het, wat nie meer op die plek is waar hulle moet wees nie. Maar dit is vanmôre die kern om te weet vanmôre dat hy sê vanmôre daarso aan watter omstandighede jy ook al gely het, dit maak nie saak wat dit was nie. Dit maak nie saak wat gebeur het nie. Daar is altyd weer hoop. En almal wat by die bad gelê het, het een of ander teken van hoop gehad. Maar hier is die beginsel. Hulle hoop was gevestig op mense. Weet jy wat mense stel te leer? As mense jy nog nooit teleurstel in my lewe, het ek baie teleurstellings met mense gehad, want my hoop was op mense gewees. My hoop was, hulle sal dit of dat vir my doen. My hoop was, hulle sal my help, net om teleurgestel te word. As het nog nooit in jou lewe gebeur het nie, wees verseker, iewers gaan mense jou faal. Iewers gaan mense hulle rug op jou draai. Iewers gaan die hoop wat jy op mense sit, gaan dit jou in die steek laat. Want al hierdie mense wat daar gelê het, sy hoop was op ander mense gewees. Al hierdie mense wat daar gelê het, sy hoop was dat iemand my sou help. En net om my hand uit te steek en te sê, help my. En dan sien jy, jy word nie gehelp nie, maar die een voor jou word gehelp. Die een voor jou sy omstandighede verander. Die een voor jou kry hoop, want daar is iemand. Is jy 'n sekere man, was daar wat 38 jaar aan sy siekte gelei het. Hoor mooi, hier's 'n man wat 38 jaar omstandighede het. Vir 38 jaar moet hy sy hoop sit op mense. Vir 38 jaar het hy nêrens hier om te gaan nie. Vir 38 jaar, elke dag, moet sy vertroue op mense wees. Elke dag, moet mense omvat, moet hulle dra, en hom geneersit, by die bad van Bethesda. So sy hele lewe, het afgehang van mense, en baie keer rig ons lewens so in, dat ons lewens totaal afhanklik word van ander mense. En ek wil vanmôre vir u sê, die oomblik wanneer dit in ons lewens gebeur, dat ons lewens so inrig, dat ons totaal afhanklik word van mense, dat ons nie meer afhanklik van God nie. En die oomblik wanneer jy nie afhanklik van God af is nie, dit is wanneer jou omstandighede nooit sal verander nie. Maar dit is 'n beginsel wat waarde het. Die oomblik wanneer jy vertroue op God sit, die oomblik wanneer jy oë op die Here rig, die oomblik wanneer jy uitreik na die Here toe en nie meer na mense toe nie. Dit is wanneer God vir jou kan deurkom. Dit is wanneer God jou onmoontlike kan moontlik maak. Dit is wanneer God waarde aan jou lewe kom gee. Halleluja! Prys die naam van die Here. 38 jaar lê daar. En die Bybel sê toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het,
dat hy lang tyd siek was. Ek wil vanmôre sê, God weet van elkeen se omstandighede. God weet van elkeen se situasie. God ken jou vanmôre beter as wat jy jouself ken. God ken jou vanmôre by jou naam. Waarom? Want jy sê kind, hy het jou onvoorwaardelik lief. Jy sê kind vanmôre, moenie hoor wat mense sê nie. Moenie jou stuur wat mense sê nie. Jy kom op 'n plek vanmôre waar jy sê, ek stuur my aan God se woord. Dit wat God se woord sê, is die waarheid. Nie dit wat mense sê, is die waarheid nie. Halleluja, loof die naam van die Here. Jy sien wanneer Jesus opdaag, is daar altyd hoop. Wanneer die Here opdaag, is daar hoop. En hierdie man lê daar. En nou kom die Here en hy vra hom 'n vraag. Hy sê vir hom, "Wil jy gesond word?" Jy sien, God sal nooit 'n ding net kom doen nie. Hy vra vir jou, "Wil jy dit hê? Wil jy gehelp word?" Maar die probleem is ons word so vasgevang in ons omstandighede, in ons situasie. Ons word so vasgevang in ons probleme. Ons word so vasgevang dat ons op mense vertrou. Ons word so vasgevang dat ons nie kan hoor wanneer die Here met ons praat nie. Dat ons nie kan hoor dat God sê, ek wil jou help nie. En vra hom, wil jy gesond word? Wil jy gehelp word? Wil jy hê jou omstandighede moet verander? Baie keer is ons so vasgevang. Ons hoor nie wanneer God met ons praat nie. Ons bid, ons roep, ons smeek, ons vra. Maar die probleem is, ons hoop is baie keer op mense. Ons kyk na mense. Ons vertroue is in mense. En ons dink, mense gaan ons help. Ek vanmôre vir jou sê, geliefde kyker, jy wat vanmôre is, dat God is die een wat jou wil help. Nie mense nie. Mense sal jou in die afgrond help, maar God sal jou ophelp. God sal jou hoop gee. God sal vir jou deurkom. Maar mense sal altyd jou ondergang bewerkstellig, terwyl God vir jou hoop gee. Halleluja. Kan ons die Here vanmôre net so 'n lofoffer gee? Kan ons vanmôre hom net so 'n lekker hande klap gee? Kan ons vanmôre sê, God is 'n goeie God. Halleluja. Hy is die God wat my sal help. Hy is die God wat my omstandighede verander. Hy is die God wat vir my hoop gee. Halleluja. Prys die naam van die Here. Kuraba sekatarabaha. Benrobo shakasru. Hy sê, ek antwoord hom. Here. Hy sê, Here, ek het niemand om my in die bad te sit nie. Met ander woorde, hy sê, ek het niemand om my te help nie. Dalk sê hy vanmôre. Dalk sê hy vanmôre, Here, ek het niemand wat my kan help nie. Maar as jy net vanmôre kan hoor, daar is 'n stem vanmôre wat praat. Daar's 'n stem vanmôre wat by jou kom stil staan. Daar's 'n stem vanmôre wat vir jou sê, ek wil vir jou hoop gee. Daar's 'n stem vanmôre wat vra, wil jy gesond word? Daar's 'n stem vanmôre wat vra, wil jy gehelp word? Daar's 'n stem vanmôre wat vra, wil jy vanmôre hoop hê? Die Here kom gee hom hoop. Behoor sy verskoning. Jy sien die lewe is te vol verskonings. Ons dink al die verskonings uit in die lewe behalwe om op te staan te sê, no matter what, ek gaan vir God iets doen. Weet jy wat, daar was 'n tyd in my lewe toe ek in die veld gebly het. Toe ek 'n blyplek gehad het, ek dank God vanmôre jy het 'n blyplek. Waar ek in die veld gebly het, waar ek onder koerantpapier in die veld geslaap het, toe ek nog 'n drak Erik was, 'n drak verslaafde was. Maar waar was 'n dag in my lewe toe ek gesê het, Here, tot hier toe al verloor ek my lewe, al gebeur wat, maar ek gaan God vasgryp, ek gaan God aangryp, maak nie saak wat gebeur nie, ek was down and out in die lewe, maar die dag toe ek die Here roep, aanroep, toe help hy my, die dag toe ek die Here vasgryp, toe hoor hy my, die dag toe ek uitroep na die Here, toe ek sê, Here, help my, ek kan nie meer nie, toe kom God vir my deur, net soos vir hierdie man, wat gesit het vir 38 jaar, het hy gesit, voor die 30 jaar, het hy gesit,
vasgevang met die woorde van mense, met die woorde van die onderwyser, wat gesê het, jy is niks waard, jy sal niks in die lewe word nie, maar ek het om anders bewys, want die dag toe ek God ontmoet, toe verander hy alles, die dag toe ek God ontmoet, toe verander my hele omstandighede, die dag toe ek God waarlik vasgryp, toe verander alles, alles, en hierdie niks waard, wat hulle gesê het, jy is niks waard, hierdie een wat onder korantpapier in die veld geslaap het, hierdie een wat 'n drug addict was, hierdie een wat eers 'n huis gehad het, om in te slaap nie, is vandag 'n professor, wat staan by sekere universiteite, wat betrokke is, op plekke, waar ander mense net kan droom, of om betrokke te wees, waar baie pastore maar net kan droom, of om betrokke te wees, ek wil vandag vir jy sê, dit gaan nie oor, hoeveel duisende in die kerk sit nie, want baie van die duisende gaan verlore, maar dit gaan vanmorgen, dat jy God aangryp, en dat God jou omstandighede wil verander, as God het vir my kan doen, een jou verdiende sondaar, hoeveel te meer, wil die Here dit nie vir jou vanmorgen doen nie, vir jy wat saans op die lig is, hoeveel te meer wil God dit nie vir jou doen vanmorgen nie. Verskonings is een manier om weg te beweeg van die Here. Verskonings is een manier om altyd te kyk waar kan ek die beste uitweg of die kortste uitweg kry. Dis wat verskonings doen. My sien, daar kom een tyd in jou lewe, wat God sê, hier is ek, nou kan jy nie meer verskoning sê nie. Hy kom, hoor wat gee hy vir die man, hy gee vir die man hoop. Hy vraag hom, wil jy hê? Wil jy hê? Jou omstandighede moet verander. Vraag is vanmorgen, wil ek werklik hê? My omstandighede moet verander. Of het ek tevrede geword met dit wat ek het? Sê die oomblik, wanneer ek tevrede word met wat ek het, kan God my nie meer help nie. Die oomblik wanneer ek tevrede word met my omstandighede, kan God my nie meer help nie. Maar dis wanneer ek uitroep en sê, Here, hierdie omstandighede staan my nie meer aan nie. Dit is wanneer God die onmoontlike moontlik maak. Die vrou, hoe doen hy dit? God vra nie jou raad nie. Hy doen dit op sy manier. Hy doen dit soos wat hy dit wil doen. Hy het niemand sy toestemming nodig nie. Hy is God. Hy vraag niemand niks in die lewe nie. Hy is God. Hy kom altyd met hoop. Ons wys die hoop weg, omdat ons op mense vertrou. Ons wys die hoop weg, omdat ons mense glo bo God se woord. Ons wys die hoop weg, omdat ons vir jare vasgevang is in omstandighede. En dan hoor ons nie wat God vir ons werklik vra nie. Wil jy gesond word? Wil jy gehelp word? Wil jy jou omstandighede moet verander? Jy sê, Heer, ek het niemand om my in die bad te sit as die water geroer word nie. Jy het nie nodig om te wag tot iemand opdaag nie, want Jesus is altyd daar, Jesus staan altyd gereed, Jesus wil vir jou altyd deurkom, Jesus staan vanmorgen gereed, geliefde, om jou omstandighede te verander. Al wat jy vanmorgen moet doen is, jy moet jou hart oopstel en sê, Here, hier is ek. Ek kan nie meer nie. Hier is ek. Hoor hierdie man, hy is moedeloos. Hy is moedeloos. Hy sê, Here, elke keer is hy iemand anders wat voor my ingaan. As jy vanmorgen net jou hart oopstel, sal God vir jou sê, kom in. Kom in. Kom in vanmorgen. Sê, baie keer wil eers gaan reg maak. Ek wil eers nog dit gaan, God sê vanmorgen, kom net soos wat jy is, want jy sien toe die man daar staan, en die Here praat met hom, toe sy binnen sy omstandighede, toe sy net soos wat jy is, God sê, kom net soos wat jy is, kom net soos wat jy is, en sê, Here, elke keer, gaan hy iemand voor my, en sê, wanneer my focus, op mense bly, kan God nie vir my doen wat hy vir my moet doen nie. Wanneer my focus, dag en 30 jaar, net die selfde situasie is, kan God vir jou niks doen nie. Want jy sien jou, wanneer jou hart verander, dan begin jy anders kyk na God. Maar as jou hart die selfde bly, laat ek jy meer hoop nie.
Jy kan elke aand Bybel lees, jy kan elke aand bid. Die groot ding is verander dit jou hart. As jou hart verander, hoor vanmôre wat ek sê, as jou hart verander, verander jou omstandighede. Maar as jou hart nie verander nie, bly dit dieselfde. Ons doen baie keer goed uit gewoonte. Net soos hierdie man, hy was gewoond. Hy was gewoond. En ons is baie keer gewoond. Ons raak gewoond. Maar daar is hoop vanmôre, geliefde, daar is hoop vanmôre. As God het vir gemors, soos ek dit kon doen, hoeveel te meer nie vir u nie. Ek ervaar so vanmôre, die hoop in die hemel van die Here, ek ervaar so vanmôre, dat God vanmôre vir u wil hoop gee, en vir u sê, vanmôre, haal jou oë van mense af, en sit jou oë op my. Ek wil vanmôre vir u vra, as u vanmôre tot sterwe kom, of in hierdie dag, en u kom by die poort van die hemel, en die Here vra vir jou, wat is die rede, dat ek jou moet toelaat in die hemel, wat gaan nie vir hom sê? Wat is in daai dag, breek vir elkeen aan, vir elkeen, nie net vir sommiges nie, en het kom baie keer vinnigers wat ons doen, ek weet van mense, wat gezond is, die volgende dag tot sterwe kom. En die vraag is altyd, wat gee jy vir die Here sê? Dan sê hulle, ek wil nog so 'n bietjie uitstel. Ek sal nog daaroor dink, terwyl God sê, kom vandag, kom net soos wat jy is, net soos vir hierdie man. Hy vra dit vir hom, maar die man is vol verskonings. Jy sien, ons het soveel verskonings in die lewe. Soveel verskonings van, nie vandag nie, môre. Soveel verskonings van, ek gaan dit nie nou doen nie, ek sal dit op 'n ander dag doen. Ek wil sê, die afgelope twee weke, twee mense begrawe, een persoon byna by ons, dokters het nog 'n lang tyd gegee, maar die lang tyd het net 'n maand geword, onverwags. Die ander persoon het nog gesit en eet, en die volgende oomblik moes hulle met die hospitaal toe jaag, en toe hulle by die hospitaal kom, toe is dit verby, gesond, niks verkeer nie. Die vraag is, hoe lang wil ek nog uitstel? Net soos hierdie man, Here, ek het niemand wat my kan help nie. Heer, ek is verstaan jy nie, Here, ek is 38 jaar, elke dag by hierdie plek, ek wacht vir 38 jaar, dat iemand my net moet help, ek wacht vir 38 jaar, dat iemand net iets vir my sal doen, maar wanneer die Here opdaag, dan vraag hy nie, of hy sê nie, hy vraag, wil jy gehelp word? Wil jy gehelp word? Sorry Here, jy verstaan, ek heb hier baie verskonings. Sorry Here, jy weet nie, jy verstaan nie my omstandighede. Nee, die Bybel sê, hy het geweet, God, Jesus het geweet. Die Bybel sê, Jesus het geweet, dat hy al vir 'n baie lang tyd siek is. Jesus weet vanmôre, wat is jou hart? Jesus weet vanmôre, wat is jou omstandighede? Hy ken jou vanmôre, hy het jou geformeer in die moederskoot. Hy ken jou vanmôre beter, as wat jy jouself ken. Jy kan niks vir hom wegsteek nie. Help my, Here. Wie wil vanmôre sê, Here, help my. Ek is altyd die eerste een, sê Here, hier sê. Ek steek my hand heel eerst op. Maak die saak, ek dien die Here al oor die 30 jaar, maar my hand is altyd eerste. Help my, Here. Wie vir ons wat vanmôre hier sit, sê, Here, help my. Ek het jou ook nodig, of het jy hom nie vanmôre nodig nie. Kan jy net vanmôre jou hand opsteek? Die wat vanmôre sê, help my, Here. Help my. Ek het dit nodig, Here. Help my vanmôre. Here, oor my hart, sien my hand vanmôre, want dit is 'n teken en bewys van jou hart vanmôre, wat jy sê, hier is ek my God, ek kan nie meer nie, ek kan nie meer nie, jy sien my nie die Here opdag, is daar altyd hoop, as altyd hoop, ek wil gee vanmôre vir jou hoop, Here, kyk verby al die verskonings, verby alles, en hy sê vir hom, staan, Jesus sê vir hom, staan op, neem jou bed op,
en loop. En dadelijk het die man gezond geword, sy bed opgeneem en geloop. En daar die dag was die Sabbat. Nou hulle mag dit nie op die Sabbat gedoen het nie. Was my so wonder, die Heere stuur hom nie aan menselike wette nie. Hy stuur hom nie in die goed wat mense daar gestel het nie. God stuur hom vanmorgen in jou situasie, in jou omstandighede. Wat hy wil sê is, staan op. En die kern vanmorgen is, hoe lang wil ek nog sit geestelik verlam? Staan op! Staan op! Staan op! Neem jou bed. Wat symboliseer die bed? Kom uit jou gemakzone, want die bed is een plek waar jy lê, waar jy ontspan, waar jy lê, dis een plek waar jy in jou gemakzone is. God sê vanmôre, kom uit jou gemakzone, jy kan nie langer in jou gemakzone lê nie. Staan op, raak ontslaaf van jou gemakzone, raak ontslaaf van jou bed. Raak ons saar af van. Waarom? Hy wil jou help. Hy wil vir jou teerkom. Neem jou bed op. Staan op, neem jou bed op. Kom uit jou gemakzone. Mens, jy lê nou al te lang hier. Hy het hom nie genoem by die naam nie, maar hy het sy naam geken. Hy het geweet wie hy is. Weet jy wat? Daar was, die Bybel sê dat baie siekes gelê, baie. Wat is die rede dat God vir by almal stap, net na een persoon toe? Wat is die rede vanmôre, dat hy by almal verby stap? Hoekom het hy nie almal gezond gemaakt, hy kon dit doen? Hy kon almal onmiddellik gezond gemaakt daar. Wat is die rede, dat hy vir by almal loop? Net soos vanmôre, waar ons is, waar ons sit, net soos vanmôre, is ons mense, het sy wie allemaal op die lig is, dat God vanmôre voorbij allemaal stap, waarom? Waarom sal hy, wat is die rede dat hy hier die mense allemaal gezond maak, hy kon dit doen? Ek weet, as Jesus Christus, die Seun van God, hy kon allemaal gezond gemaakt het, hy kon net die woord gegeet, hy kon net sy hand op hulle gesit het, elk en dat, die Bybel sê dat baie gelees, so, daar kon duisende gewees het. Duisende mense wat daar lê, maar God stap by al die duisende verby. En God stap vanmôre by almal verby en hy ken jou hart vanmôre. En hy wil by jou as persoon vanmôre kom stil staan. Hy wil by jou as persoon vanmôre vir jou kom sê, wil jy gehelp word? Wil jy hê jou omstandighede moet verander? Wil jy hê hy moet vir jou deurkom? Wil jy hê hy moet jou help? Hy sê dit vanmôre. Hy sê dit vir jou en vir my vanmôre. Wil jy gehelp word? Hy stap by allemaal voorby vanmorgen. By allemaal. En hy kom staan by jou staan. Want hy het jou lief. Het hier die ander minder lief gehad? Nee. Hy het hulle allemaal ewe lief. Godse liefde verskil nie van my na ewe nie. Godse liefde is ons allemaal dieselfde. Toe in die kruis gesterf het sy bloed gevloei, die liefde verander nie. Die liefde is vir allemaal, vir die grootste sondaar, helverdiende sondaar, vir die grootste satanis, vir die grootste maakie saam wie nie, my liefde is vir allemaal, dis vir elkeen vir ons. Die vraag is vanmôre, hoor ek sy stem? Hoor ek sy stem vanmôre? Hy sê dadelijk, het die man gezond geword, en sy bed opgeneem. Hy stap by allemaal voorbij, na die een man toe. Want hy sien hierdie man kon nie meer nie. En iewers in sy hart, sonder dat hy dit besef, het hy 'n hulp geroep na God gestuur. Nou, as jy kyk na daai gedeelte, wat vir my so wonderlik is, kyk, ons moes altyd 'n metodiek of 'n metode, en kom ons om sê ons, raad sê gou nou eers vir my, is jy gered? Ek sien nie dat die Here eers 'n gesprek met hom aangaan, en van Fabrie, sê gou vir my, wat een kerk behoort jy? Sê gou vir my, wie is jou pastoor, wie is jou dominee? Sê gou vir my, het jy die stappe of daar die stappe gevolg? Sê vir my, het jy al dit of dat gedoen? Nee!
Wat hy doen is, hy kom en hy spreek die behoeftaal. Hy sê ons doen goed en ons sê goed wat die Bybels is nie. Ons doen goed en ons sê goed en dit is waarom mense nie by die Here uitkom nie. Hy kom vra nie hoor hierso en wat 'n kerk behoort jy? Wie en wat is jy nie? Nee, hy sê vir hom, wil jy gehelp word? God staan vanmôre by jou stil en hy vra vir jou, wil jy gehelp word? Wil jy gehelp word? Sluit af. Sluit af. Die Here sê toe vir hom, vir die wat genees is, hierdie man, sy naam word nie genoem nie, het sê nie wat hy was nie, hy is al een groot sondaar gewees, het al die verkeerde goed gedoen, kyk as ons kyk ons eerst na mense se lewens, dan sien ons wat hulle doen, soos, hey, jy is een groot sondaar, nee, ons doen dit, kom ons raak bietjie eerlik met mekaar, ons doen dit, ons sê dit goed, jy sien wat doen daai ene, jy ken nie die skindertrein, nee, ons begin, die story begin hier met die waarheid, maar hy eindig daar met alleen, dat hy nou toets in so 30 mense gegaan, en die tyd wat hy by nummer 30 by die persoon uitkom, dan is dit nie meer die waarheid nie, maar dan is dit alleen met die klomp sterkies wat aangelas is. Ons doen goed wat die Bybels is nie. Ons doen goed wat ons doen, ons impres die Here. God is net impres met jou hart. Die oomblik wanneer jy kom en jy staan en jy sê, Here, hier is ek, help my, verander my omstandighede, ek kan nie meer nie, ek weet nie meer om te maak nie, ek weet nie wat om doen nie, dan sê God, maar hier is ek, kom, ek help jou, haal jou oor van mense af, moet nie langer jou oor op mense sit nie, geliefde, ek vraag jou vanmorgen, hoe lang wil jy nog sit waar jy sit, hoe lang wil jy nog bly waar jy bly, hoe lang nog, die regering is elk van my krok, hulle het niks, dis maar net die ekonomie van die privaat sektor wat hulle in die gang hou, die regering het nie geld nie, hulle het al soveel geld geleen, ons behoort eindelijk al klaar in ander land, ons is verkoop, mense weet het net nie, nee, predikers wil net nie oor hierdie goed praat, want hulle is te bang, ek gee nie om nie, want God het vir my gesê, gaan vervolging kry, dit maak die saak van maak, op wie ga jy dan staat maak? Kruim van hore, jou hart met God recht soos die man, uiteindelik het hy gesê, ek kan nie meer nie, en toe God sê van, haal jou oor van mense af, sit jou oor op my, ek wil jou help, God is morgen hier, om jou te help, God is morgen daar, geliefde kijker om jou te help, God is morgen daar, om jou omstandighede te verander, God is morgen daar, wat hy wil het doen, die vraag is, hoe lang wil jy nog wacht? Net daar waar jy sit, ek ken jy hart vanmorgen, ek het een gebed met vader wat op die licht saam ons is, vir elke vanmorgen, jy ken jou hart vanmorgen, jy kan vir die Heere niks wegsteek nie, niks, want hy ken jou beter as wat jy jouself ken, ek sê dit by elke dienst, ek sê dit by elke uitsending, hy ken jou beter as wat jy jouself ken, hy het jou geformeer, hy het jou gemaakt, daar is niks wat jy vir die Heere kan wegsteek nie, maar ek gaan vanmorgen bid, en ek gaan God saam met jy vertrouw, ek gaan God saam met jy vertrouw, dat God sal deurkom, en dat God jou onmoontlike sal moontlik maak, want hy is God, hy het nog nooit verander, maar ons as mense het verander, ons as mense het hom in die steek gelaat, hy het ons nog nooit in die steek gelaat nie, wat gaan jou deurdra, jou geloof in die Here, ek sê baie keer met jong mense, sê dat hulle niks met die Here te doen het nie, sê ek nie, is fijn, ons gaan nie oor hom praat nie, ons praat oor jou siel, ons praat oor jou siel, maar ek klaar met hulle en sê hulle, ek het dit nooit besef nie, want sien, daar is net twee plekke waar jy kan oplaan, jy kies waar jy wil oplaan, niemand kan dit vir jou doen nie, jy kies, die kerk kan nie vir jou kies nie, kan jy elke sondag kerk toe gaan, ek sê altyd vir mense, kry vir jou kerk, maar kry een kerk waar die waarheid preek, kry een kerk waar die waarheid verkondig, kry een kerk wat vir jou omgee, kry een kerk wat belangstel in jou leven, kry een kerk wat jou handen vat, nie net wat altyd een kostpakje vir jou kom gee nie, maar kry een kerk wat werkbare pad met jou loop, kry vir jou een kerk wat met jou kom sit en met jou deel, kry vir jou een kerk wat werkbare in jou leven belangstel, kry een kerk wat jou help om jou omstandighede help verander, dit is waarlik kerk,
Dit is wat ons is. Jy sien, die kerk is nie die gebou nie, die kerk is mense. Jesus stel nie belang in die gebou nie, hy stel belang in mense se harte vanmôre. Hy stel belang in my hart, in jou hart vanmôre. Nie wat op die lig is, hy stel belang in harte. Dit is waarvoor hy in die kruis gesterf het. Dit is waarvoor sy bloed gevloei. Sy bloed het nie gevloei vir geboue, vir hierdie wêreld, vir geld, vir al die goede. Sy bloed het gevloei vir u en vir my. Sy bloed het gevloei aan die kruis van Golgotha. Net wil jy moet vanmôre daaroor dink. Ek wil jy net 'n paar oomblikke stilstaan en jou eie hart ondersoek en vir jouself die vraag vra. Here, soos hierdie man daar gestaan het, 38 jaar, hoe sou mense vertrou? Here, help my. Help my, ek kan nie meer nie. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie in hierdie môre. U is die God van waarheid. Dankie in hierdie môre, Here, dat die woord sê, en die volle waarheid sal ons vry maak. Dit kom sit nie een juk op ons lewe nie. Maar die waarheid, Here, maak ons ongemaklik. Omdat U wil hê ons moet in die waarheid wandel. Net soos daardie man, Here, gesit het vir 38 jaar, vasgevang in sy omstandighede, vasgevang in sy situasie. Wat die by hom kom en die vraag, wil jy gesond word? Vanmôre, Here, sit die mense, U ken hulle harte. U weet, Here, wat is hulle uitroep. U weet, Here, wat is hulle hulp geroep. U ken hulle vanmôre, Peter, is wat hulle self ken. Maar ek vra in die môre, met 'n geopende hemel, waar die saam van God vanmôre in die plek is, waar die atmosfeer vanmôre kan ek voel, Here, in die geesdimensie, is daar vanmôre een verskuiwing, daar is een verandering vanmôre. Ek ervaar dit in die gees vanmôre, Here. Dis heilige grond waarop ons vanmôre staan. Daarom eer ek U, my God, dat U die woord nooit ledig sal terugkeer nie, maar die waarheid van die woord wat sal uitgaan, Here, wat man en vrou se harte sal raak, wat omstandighede sal verander, Here. Hulle wat vanmôre met 'n hoop geroep is, hulle wat vanmôre uitroep en sê, Here, ja. En vanmôre kom ons sê, Here, te lank het ek op mense vertrou. Here, die Bybel sê vanmôre, vervloek is hulle wat op die arm van vlees vertrou. Maar ons kom vanmôre ons vertrou op die lewende ware God, Jesus Christus, wat gesterf het aan die kruis van Golgotha, wat waarlik met sy lewe betaal het, wat sy bloed gevloei het. Ons kom vanmôre en ons vra, Here, kom staan by stil, by elkeen van hierdie persone, elkeen wat saam ons op die lig is, elkeen wat na hierdie boodskap luister, Here, dat hulle vanmôre sê, hoor my hulp geroep, Here, help my, Here, vra vanmôre dat U as God, wat U verbind is, aan menslike omstandighede nie, maar U is verbind aan die woord, en die woord is die waarheid, en die woord laat mense vry. Dankie in die môre, Here, dat die Heilige Gees vanmôre hierdie woord benag. Dankie vanmôre dat die Heilige Gees vanmôre in elke man en vrou se lewe verskil en verandering kom maak. Dankie dat die Heilige Gees in hierdie môre, Here, vir elkeen en elkeen se hart dit kom benader. Vra dat die woord vanmôre, Here, werkbaar, dat elke hart sal spreek, dat mense vanmôre kan hoop kry, dat hulle die woord kan onthou, dat hulle weet, God draai nooit sy rug op mens nie, maar dat hy hulle hulp geroep hoor, dat hy behoefte sien, dat hy hulle behoefte verstaan, dat hy vanmôre kan kom, Heer, ek dank jy nie die moed, dat hy kom stilstaan, by elkeen nie, in 'n besonderse wyse, net soos wat jy as God kan doen, dank jy vanmôre, Here, ons kan ervaar hoe die salwing die juk vernietig. Ons kan ervaar vanmôre hoe die atmosfeer verander, Here. Wil hierdie atmosfeer vanmôre 'n goddelike atmosfeer is. Dankie in die môre, Here,
dat u verstaan, dat u begrip het, dat u vanmorgen weet, Here, en dat u nooit die rug draai nie, en dat u vanmorgen kom te sê, wil jy gehelp word? Ja, Here, ons wil gehelp word. Ons wil, ons het nodig, Here. Help ons. Help ons, Here. Vraag in die môre dat man en vroue se lewens hier drasties 'n goddelike wending sal neem in die sin en die waarde van Here, alles wat sal verander. Hulle geestelike, hulle omstandighede, dat alles sal verander, dat hulle hoop op die Here sal sit. Here, ons hoop is baie keer gefokus op dit wat regeringe en mense vir ons kan doen. Maar kyk ons, dan sien ons, alles is besig om uit mekaar uit te val. Alles hier in die hele wêreld. En kyk ons na Israel, God se tydtafel, en ons sien wat gebeur daar. Dis weer tyd, is nie meer ver nie. Want hy sê self in die woord, let op. Let op, wanneer ek my mense terugkom na Israel, wanneer ek hulle terugstuur na Israel, let op, dis 'n teken dat my koms nie meer ver is nie. Ons sê ons hierdie goed gebeur, Here. Ons sien alles, hoe met Israel, hoe die hele ekonomie, alles besig is om wêreldwyd 'n effek te hê. En dan besef ons, jy praat met ons, Here. As ons gaan kyk in die woord, dan sien ons hierdie goed word alles in die woord verklaar. Dan wil ons môre kom en sê, Here, ons wil ons harte oopstel. Ons wil opnuut ons lewens môre vir U kom gee. Ons wil môre kom en sê, Here, ek wil opnuut seker maak my saak en my verhouding met U as God is reg. Ek wil opnuut kom seker maak, Here, dat U my saligmaker en verlosser is. Ek wil opnuut kom seker maak, Here, U is God. Is die een wat die belangrikste persoon in my lewe is. Vra in hierdie môre, Here, hierdie atmosfeer wat vanmôre is, hierdie goddelike atmosfeer. Ek bid o, Here, dat die geopende hemel sal wees, dat dit hier sal bly. Hulle wat saam met ons op die lig is, Here, hulle sal dit ervaar. Kom vanmôre teen elke aanslag van die vyand. Kom vanmôre teen elke pyl wat afgevuur word in die naam van Jesus. Soos wat die woord verklaar, Here, in die boek van die Efesiërs, dat ons worstels is die teofeetse boekie, maar teen die bose magte, die owerhede in die lig, en vanmôre, omdat hy hulle beneer in naam van Jesus, deur die heilige woord van die almagtige God, verklaar ons vanmôre, die werk van die vyand is vernietig en gewind in die naam van Jesus Christus. Vader, ek spreek die seën van God oor elke nie uit. Die seën van die Here wat geestelik verryk, wat geestelik sterk maak, wat geestelik optel, wat ons op geestelike standvastigheid sit, rotse sit, Here, waar ons standvastigheid is. Daarom dat die woord van die Here soos 'n rots is. Niks kan dit vernietig nie, Here. 'N rots waarop ons kan staan. Standvastigheid, die woord bring vanmôre vir ons hoop. Mag elkeen, Here, wat vanmôre hierdie woord gehoor het, mag hulle vashou aan die hoop vanmôre, 'n hoop wat ons nie sal begewe verlaat nie, 'n hoop wat ons nooit sal laat beskaam staan nie, 'n hoop vanmôre wat ons weet Jesus Christus is en bly in beheer. Al verander alles in die wêreld, Here, U verander nooit. O Vader, al die omstandighede, ek dank U is die God, wat nie verbind is aan die omstandighede nie, maar aan die woord. Mag elkeen aan die woord vashou, mag elkeen daaruit vanmôre hoop put, mag elkeen vanmôre op 'n plek kom waar hulle sê, ek wil, want die Here is my prioriteit in die lewe. Elkeen vanmôre, Here, wat hulle hart op nuut oopgestel het, wat op nuut gesê het, Here, ek neem nie aan, dis my saligmaker en verlosser, kom in my lewe, Here, dat hulle 'n plek sal gaan soek, 'n plek, Here,
waar hulle u werklikbaar in gees en in waarheid kan aanbid. 'N plek, Here, wat werklik omgee. 'N plek, Here, wat nie net een keer 'n week of een keer 'n maand nie, maar 'n plek, Here, waar hulle elke dag kan tuis voel met die wete, hier het ek die Here gevind. Hier is 'n familie, 'n geestelike familie wat waarlik vir my omgee. Dankie vanmôre vir die mooie harte van hierdie mense, Here, wat vanmôre gekom het, wat deel van hierdie uitsending is, wat deel vanmôre is hier by ons sit, met hulle harte kom opstel het om te sê vanmôre, prediker, u is welkom. Ons wil die woord hoor. Mag die hele seën, Here. Mag u hand op hulle wees. Mag jy hulle behoeftes vervul. Mag jy as God vir hulle deurkom. Mag jy as God hulle omstandighede verander. Mag jy as God vir hulle die onmoontlike kom moontlik maak, Here. Ek vra dat u die hand van beskerming oor elkeen sal hou in 'n baie besonderse wyse. Na die genade van God hulle kan bedien. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. En amen, loof die Here. Halleluja. Prys die Here.